Dus daar ding net gaan afsit daar so asseblief. Asai. Ons is nou lewendig op die lig en ek wil vir julle sê baie welkom by vanoggend se erediens. En ek het nou vanoggend gewonder wat het julle aan? Het julle gedres vir die occasion? Maar die ouens wat nou hier by my in die kerk sit, ons het precies een area wat 20 vierkante meter is, so ons mag 5 wees. So is het 5 lidmate hier, maar die lidmate is allemaal bezig met die technische kant. Ons het die gebedsspan hier, ons het die technische span hier, en ek geloof alles is reg. Maar nou wonder ek of het julle gedres, en julle wonder seker of ek onder gedres is, maar ek het ek net een kort broek aan. Maar ek het daarom een lang broek aan, ek is gedres vir die occasion. En toe sit ek, denk ek nou, maar ek wonder nou, hoe kyk julle vanoggend kerk? En toe denk ek aan Nikki, en ek denk Nikki is daar in die swembad, of is daar langs die braaivleisvuur, of Alex het gesê, hy gaan sommer uit die bed uit kyk, maar ek wil hê, jy moet elke sondag maar net weet, ons het die erediens, en ons is hier omdat ons weet, God is hier. En omdat ons een kerk is, wat wereldwijd eindelijk nou by mekaar kom, sal het nogal interessant wees om te sien wie kyk. So ek wil jou vraag, as het moontlik is, dat jy op Facebook, as jy op Facebook kyk, dat jy die like button druk. Dat ons net kan sien wie is op die oomblik bezig om te kyk. En as jy wil, kan jy in die einde van die diens dalk 'n selfie neem en sit het op Facebook. En dan sien ons daarom vir mekaar ook. Want ek sien nou vir julle glad nie, maar julle sien daarom vir my. Maar as ons kan so maak dat julle die like button druk, dan weet ons en is nader aan 'n fotootjie wys, dan kan ons ook sien. Maar ek glo dat God gaan vanoggend vir ons deure oopmaak, wat ons hele bediening in 'n ander vlak dalk gaan vat, en het gaan lekker wees. Dit sou baie lekker gewees het om vanoggend mekaar te sien, en toe dink ek daar oor, maar God sien ons, en dis al waaroor dit gaan, want hier is 'n erediens om te sê God is hier, en God is besig om vir ons vanoggend te dien, ons is besig om hom te dien en in hom eer te gee. So wat ook al ons gaan doen, en hoe hier het ook al gaan doen, dis 'n erediens. So ons gee eer aan God. Ons gaan het dier sang doen, ons gaan het dier die woord lees, ons gaan het net door en voor en volgend kom sê, Heere, ons vir ons naam, Deo Gloria, eer gee. Ons wil vir u kom sê, alle eer. So ek weet ook, dat ons dier ons gehoorsaamheid in die jaar, in die maande wat gaan kom, gaan ons hom ook eer. En dis 'n diens, ons dien God, ons is hier om vir God te dien. So ek wil hê, vir oggend moet jy dit so doen. Ek wil net so paar tegniese goeders voor die tyd sê, omdat ons nou op hierdie manier met mekaar communikeer en ons so kerk is, gaan daar 'n paar nuwe goeders wees. So ek wil hê, as jy enigszins 'n PayPal account het, dat jy die PayPal app ergens hierdie diens aflaai, want ons gaan dit in die toekoms gebruik. So doen dit so lank, maar ek wil hê, ons moet nou die volgende doen. Ons gaan nou saam sing. En dis nou so belangrik, dat jy daar moet sing. En ek wil hê, dat soos wat ons op Facebook nou gaan, as ons nou gaan sing, hierna gaan ek die gebedsbak hanteer. En ek wil regtig hê, soos ons die gebedsbak hanteer, soos net soos ons dit altyd doen. So jy kan dood eenvoudig op Facebook, as jy op Facebook kyk, kan jy vir ons 'n thumbs up sit, en dit sal vir ons wys dat jy jou hand opgesteek het. As jy dalk 'n gebedsversoek wil tik, dan gaan ek kyk of ek dit by my kry, ek hoop dit sal werk. En as jy 'n blom het, sien net vir ons 'n emoji met 'n blom. En dan sien ons, maar daar is 'n blom, iemand wat dankie sê, of jy kan net sê dankie. So ek wil hê, as ons nou hierdie lied gaan sing, hierdie liedere gaan sing van aanbidding, dan doen jy dit. As jy op YouTube kyk, en jy kyk dalk op simon.net, en jy kyk hier dalk op Facebook nie, en dan kan jy, stuur maar vir my WhatsApp, ek gaan nie my nommer op die lig gee nie, jy moet maar my nommer, jy sal seker my nommer ergens sê, stuur maar vir my WhatsApp, of stuur vir my boodskap, of op Messenger. En as jy na die tyd daar kyk, kan jy die selfde doen. Jy kan volgens op Facebook een gebedsversoek stuur, en ons sal, wanneer ons as gebedsman by mekaar kom, donderdag, sal ons daarvoor. So kom ons, raak rustig, en dan bid ons saam. Heer Jesus, hierdie is 'n ongelooflike geleentheid, wat u vir ons gegee het. Ja, ons kan mekaar nie sien, maar wat 'n amazing gedagte, dat u ons kan sien. Want net soos ons elke sondag by mekaar kom in 'n groot gebou en ons sien mekaar, het ons u nog nooit gesien op so 'n manier nie. So dis waaroor dit gaan. Ons aanbid 'n onsigbare God. 'N God wat groter is as enigiets anderster.
groter is as 'n gebou, groter is 'n plek waar ons met mekaar kom, maar wat God is. En omdat ons 'n onsienlike God is, kan ons mekaar nog steeds eindelijk in die gees sien, al is ons nie by mekaar nie. Maar wat vanoggend vir my belangrik is, is dat u ons sien, en u sien hoe lyk ons harte, en u sien met wat 'n harte is ons besig om vir u eer te bring en u te dien. En daarom wil ek vra, dat u ons sal sien deur genade en liefde en vrede. God ons Vader, Jesus Christus die Seun en die Heilige Gees. Amen. Wel, jy kan seker maar staan as jy wil, ek gaan in elk geval staan, maar kom ons sing hierdie twee liedere en is interessant, het hierdie liedere het ek twee weke terug al uitgesoek en dit is so appropriate vir vandag. Kom ons sing hierdie twee liedere.
Wie lang al reeds gezien, wat ik niet kon zien niet. Het mij die jaren in zijn zonnetje geleid. Het mijn hart geleerd om op u te vertrouwen. En dan staan ik hier verwonderd, dier die heerlijke. Ek gaan hier naar die gebedsbak toe, want hier is ons gebedsbak. Ons gaan elke week hier so bid vir ons gebedversoeke, so die week kan jy vir ons stuur. Hier lê reeds 2 blomme wat iemand vir ons gevra het om in te sit. Ons gaan vandag 2 blomme in die gebedsbak sit, en is jou voorreg om altyd vir ons goed te stuur in die week, en sê bid asseblief vir my en vir ons situasie. Vader, dankie dat ons by hierdie gebedsbak kan kom, en na u toe kan kom in die naam van Jesus. Ons sal nou bid vir ons mense, en jy ken hulle harte, jy weet, wie het nou hulle hande opgesteek, en dalk net in hulle harte gesê, ek wens net die Here kan my situasie raak sien, en ons weet, jy het het raak gesien, en ons weet, jy weet wat aangaan, en ons hoef nie vir een kennis te stel, van enig iets nie, hier is nie nuusconferentie nie, hier is een pleidooi om my iets te kom, en te sê, Here, as ons bid vir ons land, en ons bid vir die wereld, en ons bid vir die hele pandemie wat ons wereld getref het, wat die hele wereld gestop het, dan vraag ons vir u, dan pleit ons by u, om vir ons genesing te bring. Vader, ons bid vir hulle wat siek is, mense wat sterf, want is mense wat nie eens by hulle geliefdes mag uitkom,
terwijl hulle in hierdie nood is. Ons bid vir genade en vrede. Maar Vader, dieselfde tyd moet ons kom vra en sê dat ons bely dat U is God en ons weet U gaan vir ons hierdie ding bring. Ons bid vir ons mense wat in ons gemeente wat siek is, mense wat vir operasies gaan, mense wat wonder oor hulle werk. En ons wil net vanoggend vir U sê, ons weet, ons kan op God alleen vertrou. En daarom bid ons en ons pleit, ons sal nie ophou pleit, totdat U ons hoor. En dankie vir die blomme wat ons kan ingooi. Ons weet, U gaan hoor, ons Here, ons weet, U gaan 'n krom blomme nog kom, van mense wat vir ons sê, die Here het my gebed gehoor. Ons bid dit in Jesus se naam. Vader, as ons nou die woord gaan oopmaak, dan weet ons, die woord is die waarheid, en ons wil regtig glo, dat die woord met ons nou gaan praat. Vader, geef ons geopende ore, geef ons 'n leerbare gees, maak ons ontvanklik vir die woord, maak ons gereed ook om hierop te reageer, want Vader, ons het rarig nodig, dat die Heilige Gees op 'n krachtige manier, nou met ons elkeen sal praat en sal werk. Ons is afhanklik van U, en ons is afhankelijk van U net om te luister, maar ons is nie net afhankelijk om te luister nie, ons is ook afhankelijk om te reageer. So Heilige Gees binnen in ons, kom werk een nieuwe vuur, een nieuwe verbintenis, een nieuwe soeke na U. En ons vraag dat U woord nou vir ons die waarheid sal wees. Amen. As julle wil, kan julle oopmaak by Romeine 8. Julle sal sien, ek het weggebreek van die boekie. Ek het net gedink is nodig dat ons sal weer op ander stadium terugkom na die boekie toe. Dis in elk geval oor familie en oor werk, so julle kan bietjie daarna kyk, maar ek gaan vir die volgende paar weke met ons bietjie praat oor hoop en dan is ons op pad na Paasfees toe, gaan ons bietjie oor die kruisiging praat en dan ons sal nog vir julle laat weet hoe ons gaan werk op Goeie Vrydag. Ons gaan definitief op Opstanding Sondag as ons nog hier is gaan ons nagmaal hou, ons sal dit met julle reels wie julle kan, ek weet nie of julle nou al met brood opstok, sulke klinkies nie, en dalk maar wyn ergens kry, ek weet nie of julle nog aan wyn oor het nie, want alkohol gebruik jy ons nou om hulle hande mee te was, hulle drink het nie meer nie, maar anyway, so, as jy wil, kan jy Bybel oopmaak daar by Romeine 8, en ons gaan lees daar, ek gaan so deur die tyd met julle werk, Romeine 8 vers 18, begin ons, ek dink toe ek nou in hierdie week voorberei is, toe ons in 2020 begin het, en ek kan terugdink aan ons eerste boodskap in 2020, het ek gepraat oor Filippense, en sê, ons moet nie bekommerd wees nie, en ek dink as jy toe gedink het daar oor waar ons nou is, ek dink elke regering in die wereld, en elke mens in die wereld het gedink, maar ons is in beheer van ons wereld. Ons is totaal in beheer van die situasie. En mense het vakanties gereel, en bootreise gereel, en vliegtuigritte gereel, en oorals was hulle op pad ergens heen. As jy toe vir ouwens sal gesê, ek wil net vir jou sê, jy moet asseblief nie iets reël vir die 22ste maart nie, want jy gaan geen vliegtuig hê wat vlieg nie, jy gaan geen land hê wat jy wil toelaat nie, dan sou jy vir my gesê het, maar ek gaan jou laat opneem in die hospitaal. Of as jy vir iemand gesê het, hoor jy die lande gaan in lockdown wees, en dat mense gaan bly in isolasie, en dat jy gaan vuislaan oor toiletpapier, dan sou hulle hardop in jou gesig gelag het. Of as jy vir ouens gesê het, luister, byna alle sportgeleenthede gaan gekanselleer wees, en daar gaan, mense gaan, as daar sport is, gaan daar niemand opdaag, jy gaan voorlees stadion speel, en mense gaan nie uiteet nie, en hulle gaan nie na konserte toe gaan nie, dan sou hulle vir jou gesê het, maar hulle kan ons jou koers vat. Hoekom het ons dit nie verwag nie? Ek sê die mense, die hele wereld, ek in kluis, en ek dink julle in kluis, het gedink, ons is in beheer. Ons is in beheer van alles, en mense het net doodevoudig gedink, daar is niks wat ons sal kan oorkom, wat ons nie sal kan beheer nie. Totdat 'n mikroskopiese klein virus, die coronavirus, of COVID-19, soos hulle dit noem, soos 'n onbeheerbare vuur, deur hierdie wereld gegaan het, en die totale wereld gestop het. So ek vraag weer, en ek het daar weer oor gedink in die week, hoekom het ons nie gedink so iets sal kan gebeur nie? En ek dink, dis omdat ons vergeet het, die wereld is stikkend. Ons leef in 'n wereld wat stikkend is. So ek wil vir julle lees hier by Romeine 8 vers 18. Ek
is daarvan oortuig, dat die leiding wat ons nou moet verdier, nie opweeg teen die heerlijkheid wat God voor ons in die toekomst sal het aanbreek nie. Die skepping sien met een gespanne verwachting daarna uit, dat God bekend sal maak wie sy kinders is. Die skepping is immers nog aan die verydeling onderworpe, nie uit eie keuse nie, maar omdat God het daaraan ontwerp het. En daarby het hy die belofte van hoop gegee. Die skepping sal self openvry word van sy verslawing aan die verganklikheid, om so tot die vryheid te kom van die heerlijkheid waaraan die kinders van God deel sal hê. Ons weet dat die hele skepping tot nou nog sug in die pyne van verwagting. En nie die skepping nie, maar ons ook, wat die Gees ontvang het as die eerste gawe van God. Ons sug ook. Ons sien daarna uit dat God sal bekend maak dat hy ons as sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van die verganklikheid bevry. Ek wil hier die eerste ding wat ons moet hoor, is dat God het nie een stikkende wereld geskep nie. Elke keer as God klaar geskep het, dan sê hy, dis goed. En julle weet, en ons het al soveel keer daarover gepraat, dis die mens wat na God toe gekom het, en die duivel wat na die mens toe gekom het, en gesê het, kom, julle moet beheer neem. Ons is in beheer nou daarvan. En ek het al hoeveel keer vir julle gesê, dat die gravitasiewet sê, as jy iets in die lucht los, is die gravitasiewet, is dood eenvoudig, dit gaan grond toe. En dit is wat die gravitasiewet sê. En so is die wet van sonde. As jy in jou eie beheer begin leef, dan gaan ons dood eenvoudig in 'n wêreld beland wat stikkend is. En is dood eenvoudig so, dat mense deur hulle eie kwaad, hulle eie manier, hulle eie rebellie teen God, by hierdie punt gekom het, dat ons nou sit waar ons sit, in 'n stikkende wêreld. Kom ek lees dit gou vir julle weer daai vers 20. Hy sê, die skepping is immers nog aan die verydeling onderworpe. Dit met ander woorde, die skepping is besig om te vergaan. Die skepping sal ook bevry word van sy verslawing aan die verganklikheid. Vers 22 sê, ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. Kom sê nou maar vir mekaar weer, die wêreld is stikkend. Swaar kry en slegte goed soos hierdie coronavirus en kanker en tsunamies en massamoorde en ongehoorsaamheid, noem het op. Dis 'n rebellie van die menseras. En dit was nie veronderstel om so te wees nie. God se hele skepingsdroom was dat 'n harmonie sal wees, dat mense by mekaar sal uitkom. God het ons gemaak sodat ons hom kan verheerlik. En te midde van alles waar ons vanoggend sit en ons weet ons kan nie vir mekaar uitkom nie, kan mense dalk sê, maar is daar vir ons hoop? En my hoop, en ek glo jou hoop, is nie op iemand wat een teenmiddel vir hierdie ding kry, natuurlijk bid ons daarvoor, dat het so gauw as moontlik sal kom, maar my hoop is op God. Hoor wat staan in vers 24, ons is immers gered, en ons het nou hierdie hoop. En wat is hierdie hoop? Wat is die belofte van hierdie hoop? Is doordevoudig dit, die beste moontlike nuwe wêreld. En die beste moontlike nuwe wêreld wat daar is, is nie 'n wêreld waar daar nie pyn is nie, waar daar nie swaarkry is nie, waar daar nie rampe is nie, waar daar nie virusse is nie, waar die wêreld nie gebroke is nie. Die beste moontlike wêreld is dat wanneer ons in 'n stikkende wêreld is, ons die sekerheid het, ons het vir God. Ek dink nie ons het 'n idee wat se voorreg ons as Christene het, dat ons in hierdie situasie vir God het nie. Ek kan my nie indink, hoe moet mense wees wat nie vir God het nie, en is hoe moedeloos moet, en hopeloos moet hulle voel nie. Dit is 'n ongelooflike voorreg wat ons het, om nou vir God te hê. Soos ons dalk siek word, en rampe kom oor ons, niks sal aan God raak nie. Kom ek lees vir julle verder, Romeine 31 sê, wat is ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons, wie kan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar om oorgelewer om ons allemaal te red. Sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met om uit genade skenk nie? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer is dit. Hy het uit die dood opgewek. Hy sit in die regterhand van God, hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Leiding, benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid of gevaar of swaard? Maar aan al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat ons lief het. Hiervan is ek oortuig,
geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordig of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enig iets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. En die liefde wat daar in Christus Jesus onze Here is. Romeine 8 vers 31 sê, as Paulus dink daaroor, dan kyk hy terug na sy situasie waar mense vervolg was, en mense doodgemaak was, omdat hulle Christene was, en waar sy situasie weer hulle eie uitdagings gehad, en dan sê, wat sal ons sê oor al die dinge, wat sal ek sê daaroor, as ek sê, dat die skepping is in vergankelijkheid, dan sê hy hierso, wat is ons gevolgtrekking? Wat sê ons van een stikkende wereld? Dit, Romeine 8 vers 31, dit, God is vir ons. Wie kan teen ons wees? Dis as toe waarof hy sê, as ons dink aan rampe en virusse en goed wat met ons gebeur, natuurlijk maak ons ons gespanne daaroor. Natuurlijk wonder ons, hoe gaan ons hierdeur kom? Natuurlijk wonder ons of ons nie financieel gereëneer gaan word nie. Natuurlijk is daar bekommernis in ons hart. Maar weet jy wat? Dit kan niks doen aan God nie. Kan nie God verander nie. Dit kan nie God laat minder lief wees vir ons nie, dit kan nie maak dat God minder omgee vir ons nie. Romeine 8 vers 35 sê, luister mooi, wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding, soos ons nou het, benauwdheid hier in ons hart, ons wonder daaroor, vervolging, honger, of naaktheid, gevaar, of swaard? Dis een retoriese vraag. Dis een vraag wat eindelijk maar net vraag, wat of wie is groter as God? Is lyding groter as God? Is hierdie benauwdheid wat ons het, so dat God het nie sal kan behanteer nie? Is die gevaar wat ons in die gezicht staar, groter as God? Is daar iets wat God sal uitwis? Is daar iets wat God in lockdown sal sit? Is daar iets wat God sal isoleer? Want dat wat sal sê, uit die hemel uit mag daar niks uitkom nie. God mag nie na ons huise toe kom nie, want hy is in isolasie. Niks nie. Niks wat ons sal kan vernietig nie. Vers 9:38 sê mooi, hy sê, hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar in Christus Jesus ons Here is. Geen virus of kanker of tsunamies of arthritis of family issues, of financiële swaarkry, of bekommernis oor 'n tiener wat vir jou moeilikheid gee, of 'n ma of 'n pa wat vir mekaar moeilikheid gee, niks daarvan sal die liefde van God minder vir ons maak nie. So kom ons sê vanoggend vir ons en vir mekaar, God is vir ons. En wat beteken dit as God vir ons? Ek gaan vir jou 'n paar goed gee, en ek hoop jy sal dit onthou. Die eerste ding dat beteken as God vir ons is, hy het vir ons Jesus gegee. Iemand vraag in hierdie situasie, maar waar is die God van liefde? Hoekom laat die God van liefde toe, dat die virus die hele wereld verwoes? Ja, ek weet nie. Ek het nie die antwoord nie. Maar toe die grootste, gevaarlikste virus, waarvoor daar geen keur was, sonde, die wereld verwoes het, en elke mens geaffekteer het en geïnfekteer het. En uiteindelik daartoe gelei het, dat mense vir ewig in die hel beland, het God vir ons sy liefde gewys, die vir ons sy seun te gee. God, vers Johannes 3 vers 16 sê, God het die wereld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, so dat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dis die eerste ding, as God vir ons is, hy het vir ons Jesus gegee. Die tweede ding is, hy het ons sonde vergewe, en hy het weggeneem, ons het dit laas week gehoor, vorige twee weke terug gehoor, Kolossense 2 vers 14 sê, hy het die skuld bewys met sy eise teen ons dit niet gemaak, dier het aan die kruis vaste spyker, dat hy het vergoed weggeneem, en Romeine 8 vers 32 sê, hy het sy eie seun nie gespaar nie, hoekom nie, maar om oorgelever om ons allemaal te red, allemaal van ons wat dier die sonde virus, uiteindelik in die hel sou beland, sal hy dan nie ons al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? Wie kan die uitverkorenis van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf. Maar meer is dit. Hy is uit die dood opgewek.
en hy sit aan die rechterhand van God, hy pleit vir ons. Dit beteken nie dit, as ons dier al hierdie goed gaan, kan ons weet, dat is niks wat die verlossing van Jesus sal kan wegvat nie. Dis staan vas, ons is vergewe, geen mens kan ons kom wegvat daarvan nie. Die derde ding wat beteken, as ons sê God is vir ons, hy het ons sy gees gegee. Dis 'n amazing gedagte, die gees wat ek in Romeine 8 vers 15 sê, die gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie, en laat julle nie weer in vrees lewe nie, nee, julle hoef nie vrees te lewe nie, julle die gees ontvang, wat julle tot kinders van God maak, en wat ons tot God laat roep, Abba, en dit beteken Vader, en hierdie gees getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is, God het vir ons sy gees gegee, toe Jesus weggegaan het, het hy vir sy disciples gesê, ek geef vir julle die gees, en die gees is die gees van die waarheid, wat vir ons lei, maar hy het ook gesê, en dis wat die Grieks sê, is die woordkie parakletos, en dit beteken eindelijk, dat die heilige gees, die woord beteken, om langs iemand te gaan sit, wat swaar kry, en saam met so iemand te huil. Ek wil vir jou vraag, denk jy vir 'n oomblikkie, God is verheug oor hierdie situasie, sit hy in hom verlekker om, oor wat in ons wêreld aangaan, ek denk jy vir een oomblik so nie, maar die wêreld het gekies om teen God te draai, en is deel van die verloop van die wêreld. Toe Maria en Martha, toe Jesus by hulle aankom nadat Lazarus dood is, kom Jesus en hy sê vir sy disciples, hoor jy, ons moet teruggaan daar na Bethanië toe, want Lazarus is dood en ek moet gaan, en hy het verseker nie dit wil gesê nie, maar ons gaan, ek gaan om uit die doodheid opweg. En dan kom hy daar aan, en hy kry vir Maria en Martha en hulle huil, en dan staan daar in die Bybel, Jesus was oorweldig deur hartseer. Hy weet, hy gaan nou vir Lazarus uit die doodheid opwek. Hy weet, hierna gaan Lazarus leef in een van die grootste wonderwerke van alle wonderwerke vind plaas. Maar ten spuite daarvan, word hy so oorweldig deur die mense se hartseer, dat hy saam met hulle huil. So ek dink vir geen oomblik dat God verheug hom oor ons situasie nie. Sy heilige gees huil saam met mense wat nou swaar kry. En as enige ander swaar kry, praat nie net oor die virus nie, enige ander swaar kry wat jy beleef, God huil saam met jou. Want hy wou hierdie situasie nie gehad het nie. Dit moes nooit so gewees het nie. Die vierde ding wat ek hier hoor, is dat as God vir ons is, maak hy ons sy kinders, en ons het nou net gelees, die Heilige Gees oortuig jou, dat jy 'n kind van God is. Hoor jy, ons het 'n pa, wat op 'n troon sit, en hierdie coronavirus, die corona beteken, een kroon, dis iets wat, soos, dis die verwys na 'n kroon, en eindelijk is, het ons nie nodig om ons kroon voor ons vader neer te sit, en om op die troon te verheerlik, maar ons is die kinders van hy pa, en die Bybel sê, ons het nou net gelees, wat kan uitroep na hom toe, Abba, Papa, Papa Vader, ons kan so naby aan hom kom, niks sal ons kindskap kan wegvat nie. Die vyfde ding wat ek leer, as ek vir julle leer, en vir myself leer, God is vir ons, is dit, hy laat alles ten goede meewerk. Romeine 8 vers 28 sê, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, en die wat volgens sy besluit geroep het. Ek wil vir julle sê, ons leef in 'n tyd, wat in die geskiedenis van die wêreld sal afgaan, as een van die grootste rampe wat die wêreld getref het. Ons leef in dit. Maar in dit sê God, ek sal hierdie ding ten goede laat meewerk. Hy skep vir ons reeds geleenthede. Hierdie is 'n wonderlike geleentheid, om, al kan ons mekaar nie sien, en het is sad, ek is so hartseer gewees in die week daaroor. Maar ek is opgewonde, dat ons hierdie geleentheid kan gebruik, ons kan hierdie boodskap gaan share, en mense kan nou dwars hierdie wêreld, kan boodskappe hoor, wat hulle nooit so gehoor het nie. Want elke liewe kerk, wat 'n groterige kerk is, is net online. Niemand kan by mekaar kom nie. Hier is 'n ongelooflike geleentheid, wat ek en jy moet maak werk as kinders van God, om te sê, Vader, ons is nou in hierdie situasie, ons moet nou deur hierdie situasie gaan, ons weet het in die geskiedenis, gaan het gewys word as 'n groot ramp, maar ons sien het nie as 'n groot ramp nie, ons sien het as 'n groot geleentheid, want ons het 'n groot God, wat sê, ek sal alles ten goede laat meewerk, vir die wat my lief het. Romeine 8 vers 18 sê, ek is daarvan oortuig, dat die lyding wat ons nou moet verduur,
nie opweeg teen die heerlijkheid wat God vir ons in die toekomst sal laat aanbreek nie. En hierdie toekomst is nie net een dag, ons weer dag en een dag een mooie toekomst aanbreek, maar Godse toekomst is, ons toekomst is nou, morgen. God sê, hy sê, ek weet nie, ek weet hierdie leiding is nou zwaar, maar kom ons kyk na die heerlijkheid wat God sal vat, hoe God die ding sal vat. Die sesde ding wat ek wil sê, as ek sê, God is vir jou, hy gee ons rus. Dit is so amazing. Kom na my toe, allemaal wat uitgeput in oorlaai, sê Matthäus, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag, en my las is lig. Dis wie ons God is, om te sê, miskien is jy moeg, ek weet, jy is mense wat moeg gewerk is, wat so hard werk om in hierdie situasie alles aan die gang te hou, mense wat met siek mense werk, mense wat vir ander mense moet care. Kom na God, as jy moeg is. As jy innerlik so moeg is, en ek dink het gaan nog zwaarder raak, en ek wil nie die doemprofeet wees nie, onthou hierdie vers, kom na my, as jy moeg en normaal is, want God is vir ons. Die sewende ding, is die laatste wat ek net wil sê, daar is baie meer om te sê, is dat ons, as God vir ons is, hoef ons nie bang te wees nie. Psalm 118 vers 6 sê, die Heere is by my, ek ken geen vrees nie. En vers 7, Psalm 27 vers 1 sê, die Heere is my lig en my redder, vir wie sou ek bang wees? Die Heere is my toevlug, vir wie sou ek vrees? Ek dink in die tyd wat ons nou leef, word my christenskap, en ek denk jou christenskap getoets, en het christenskap wat ons het, in die verhouding wat ons met God het, is glo ons God, ons glo nie net in God nie, maar glo ons vir God. So die vraag is, as God vir ons is, wie kan teen ons is? Dan sê ek vanoggend, daar is niks wat krachtiger is as God nie, daar is niks wat God kan verander, om minder lief vir ons te wees, dat is niks wat God sal verander, dat hy nie ons belange, en hierdie wereldse belange op sy hart sal dra nie. So ek weet net, ons kan vanoggend sê, Romeine 8 vers 37, maar in al hierdie dinge, is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat vir ons lief het. Kom ek vat saam, en kyk wat ons hoor. As ek so na alle goeders kyk, dan lyk het vir my of het nog zwaarder gaan gaan, en ek weer daar gaan tye kom, wat ons gaan wonder, gaan ons ooit hier deurkom. En dan kom ek terug wat ek nou nog gelees het, Romeine 8 vers 31. Wat is nou ons gevolgtrekking oor al die dinge? Dit. God is vir ons, wie kan dan teen ons wees? En ek gaan eers probeer, om die dinge wat nou met ons gebeur, te probeer verklaar nie. Ek het hierdie vraag in hierdie week, en praat met God daar oor, en sê, Here, maar as u goed is, dan kan iemand zo hierdie ding stop. Ek gaan het eers probeer beantwoord nie. Ek weet, en ek het het hoeveel keer al gesê, God is God, en ons is nie. En dis wat ek geloof. En mense gaan daar met julle hier oor praat, en ek het al gehoor hoe praat mense met ander mense, en sê, maar dis hier regverdig nie, en hoekom maak God van liefde so, en ek hoef vanoggend vir jou sê, my antwoord is standaard, ek is nie hier om God te verdedig nie. Ek is nie Godse verdediger nie. Ek kan nie Godse optrede verklaar nie. Ek weet nie, hoekom stop hy in 'n sekonde nie hierdie virus nie. Of wat ook al, ons praat nie oor die virus nie, wat er ander saak daar ook in jou leven is, dis dalk een kind wat een probleem het, of een familielid, of een financiële krisis, of een huwelikskrisis, noem het op, en jy gaan sit by God en sê, Here, stop dit asseblief, ek weet nie hoekom nie, ek is die Godse verdediger en jy ook nie, maar ons is Godse verteenwoordiger, en ons as Godse verteenwoordiger kan van mense sê, ek weet nie hoekom goed met jou gebeur nie, maar God is vir ons, en as God vir ons is, dan sal ons hier deurkom. Want ek weet, God het nie een wereld gemaakt wat stikkend is nie. God het hier die wereld gemaakt, dat het goed sou wees. Dit was nie veronderstel om so te wees nie. Wat ek weet, is dat God, deur Jesus, as te ware, binnen in hierdie wereld ingeklim het, en om deel van hierdie stikkende wereld gemaakt het, soveel so, dat hulle hom hier aan 'n kruis stikkend geslaan het, so dat hierdie wereld weer kan heel word.
Wat ek weet, dat ons uiteindelijk, en dit is Godse plan, een nieuwe hemel en een nieuwe aarde sal hê, wat goed sal verander, soos het op veronderstel is om te wees. Wat ek weet, is dat God deur sy Heilige Gees troos en lei, en dat hy vir ons saam met ons sal huil, dat hy saam met ons sal lag, en dat ons saam met ons sal uiteindelik kan sê, ek is meer as oorwinnaar, deur Christus wat my krag gee, en omdat hy vir my lief het. En ek weet, hierdie is 'n tyd, waar ek en jy, weer opnuut ons moet oorgee aan God, ons weer opnuut moet commit aan God. Hoekom? Want ons is nie gemaak vir hierdie wêreld nie, ons is gemaak om vir God te verheerlik. Romeine 8 vers 18, ek is daarvan oortuig, dat die lyding wat ons nou moet verduur, nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal het aanbreek nie. Kom ek bid vir ons. God, ons is regtig bekommerd, en jy sê as ons bekommerd is, moet ons na u toe kom, en jy sal vir ons vrede gee, en dankie dat ons vanoggend vir u het. En ek bid dat u vrede, wat alle verstand te boven gaan, nou oor ons harte sal die wag hou. Vader, maak het rustig in ons gemoed, en ek wil eerstens bid, vra, beskerm ons, hou vir ons in die veilige hand, en ek bid vir hulle, as daar mense is wat siek is, dat die hulle sal aanraak. Ek bid dat u hierdie mense wat geïnfekteer is, hierdie virus, wat baie ernstig siek is, dat u op 'n wonderbaarlike manier ook vir hulle sal aanraak. Maar Vader, ek bid dat die wêreld gaan aan, ons alledaagse lewe gaan aan, ons alledaagse uitdagings is nog steeds daar, dat het nie verander nie. En daarin vra ek dat u vir ons sal lei, vir ons sal krag gee, om net doodtevoudig te kan sê, ek is in Christus, wat een amazing gedagte, ek is in Christus, nie net een oorwinnaar nie, maar meer as een oorwinnaar, dit is een amazing gedagte, ons eer hy daarvoor, in Jesus naam, Amen. Ek gaan nou so maak, ek wil nie, jy moet weggaan, jy moet nie nou afsit, want die wonderlikste, wat jy moet, nie moet mis nie, is die seën van die Here. Soos wat ons in gewone oor eredienst die dankoffer sal opneem, gaan ons nou die dankoffer op 'n ander manier opneem. Dian sal nou vir ons 'n skuifie aansit, sê daaraan. Neem die skuifie af. As jy 'n PayPal account het, kan jy dood eenvoudig ingaan op jou PayPal app, en as jy die send knoppie druk, dan kies jy om te send na 'n e-posadres toe, en daar by die e-posadres tik jy in deogloriadankoffer@gmail.com. En dan sit jy jou gewone dankoffer wat jy sonnaoggend in die dankoffer sou gooi, kan jy maar net doodevoudig daar doen. As jy dit nie het nie, dan kan jy neem 'n foto van hierdie skuifie, en daar het jy ons bankrekening. PayPal op die oomblik, nie die PayPal app het nie 'n probleem nie, maar PayPal self het 'n probleem om betalings op die oomblik te ontvang. Maar as jy op ons webblad gaan, en jy gaan klik op online, dan behoort hy jou, wanneer PayPal die probleem uitgesorteer het, direk na plek te vat, waar jy kan dan jou dankoffer gee. Ons gee nie geld, omdat ons dit vir die kerk gee nie. Ons sê dankie Here, vir wat ons het. En ons weet in die tye wat kom, gaan ons daar meer geld nodig gee, want ons eie mense te help, wanneer daar dalk nie kos in hulle huis is nie. So ons wil vra, as die Here vir jou op jou hart lê, dat jy nou iets moet gee, of later vandag, neem hierdie skuifie af, en terwyl ons nou hierdie lied sing, kom eer die Here met jou dankoffer. My faith will stand.
Daar so suising op die stelsel, en ek het gewonder of dit nou een technische probleem kan wees, en terwijl ek daarover gedink het, denk ek nee, miskien is dit ook die Here wat vir ons wijs is by julle die hele tyd, want hy is soos die wind, jy kan hom nie sien nie, maar jy kan hom hoor. So as dit baie pla, maar ons gaan dit probeer regstel, ons weet nie wat is fout nie, maar ek sien dit is een positieve, die Heilige Gees, is ook so by ons. Ons gaan aan, die gemeente gaan aan, en daarom wil ek vir jou vraag, as jy by die bouwproject nog steeds woord soek, dan skryf jy daar, dan kan jy dit daar bestel, by bouwproject@gmail.com, en ons gaan dit nog steeds een manier vir jou aflever, en jy gaan in elk geval een van die daar nie vlees meer, so baie vlees kry nie, so jy gaan baie meer woord koop, So laat weet maar vir ons bouwproject manne, en ons sal sorg dat die vleis op een manier by jou uitkom, miskien post is dit sommer vir jou, nie, het sal nie werk nie, maar ons sal by jou uitkry. So, ga nog steeds aan daarmee, want ons weet dat, en so te dood vir die bouwproject, ons bid, vraag ek, laat jylle daarvoor sal bid, ons is byna by die punt waar ons planne gaan kan indien, en ons het gesê, ons gaan ons planne indien, en ons gaan goedkeuring kry, en dan sal ons net wag om te sien wat is die volgende stap. Maar moet nie ophou om by te dra en te gee, want ons weet, hier gaan amazing ding gebeur, so as weer by mekaar kom, binnenkort ook in ons eie plek. So bid ook vir dit, en vir die plan is een finale goedkering, en aan die goed wat binnenkort moet ingaan. Dan die boekies, ons het een wonderlijke reeks wat ons vir julle voorbereid vir die tweede kwartaal, moet nie dit mis nie. So as jy wil, en jylle omgegroepen gaan daar, miskien online by mekaar kom, en jylle wil die boekie online, ek het my persoonlijke e-post daar geskryf, en sal volgende keer vir jylle boekies@gmail.com ding het, maar ek het nog nie dit geregistreer nie, peetgrop@beacon.com, gaan skryf net daar vir my, sê vir my een, of jy die boekie wil hee in Afrikaans of Engels, wil jy dit elektronies hee of gedruk, want as het gedruk het, sal ons dit by jou uitkry, sal het nie vir jou moet post, maar ons sal dit op my manier by jou uitkry.
En so ek wil regtig vra dat jy daarvoor sal vir my 'n e-pos sal stuur en ons sal sorg dat jy die boekie kry. Dis 'n wonderlike boekie wat oor Romeine 8 gaan. En die eerste deel, ons het nou Romeine 8 se van vers 18 af gelees, maar die hele Romeine 8 gaan oor die Heilige Gees se werking. So ons gaan praat, ons is 'n geesvervulde gemeente en daarom wil ons ook vir julle verder vat oor die lering van die Gees. Dis 'n amazing boek en ons gaan nou 'n wonderlike tweede kwartaal aan die begin hê. Die tweede deel, ons gaan twee boekies in die tweede kwartaal vir jou gee. Die tweede deel gaan oor Psalm 119 waar ons net oor gebed gaan praat. Ons gaan diep in die vakansie ons gaan 'n boekie skryf wat sommer in die vakansie vir jou kan help met jou Bybelstudie, maar dit sal ons later vir julle gee. Op hierdie oomblik ons kan later worry oor die geld en hoe jy dit gaan inbetaal, maar nou eers net stuur vir my e-pos vir dit. Dan ons praat allemaal praat van COVID-19 en ek het gedink ons moet sê bid-19. So wil jy nie elke dag van nou af 1900 uur ergens sit het op jou alarm gaan sit en gaan bid. Ons sal kyk of ons 'n Facebook bladsy kan maak wat sê COVID-19 bid-19. En as jy gebedsversoek het, kan jy dit daarop sit. En ons gaan dalk op daai tyd ook vir net so kort boodskapje gee, of net wat jy moet bid. Die gebedsspan sal dit vir ons voorberei om te sê, waar moet ons vandag bid? Maar kom saam as 'n gemeente en ons sê, sit dit op jou alarm, laat ons net vir 'n paar minute by mekaar kom, 7 uur in die aand, 1900 uur, en ons bid vir hierdie situasie, waar ons nou is. En ek glo God sal ons daar uitbring. Die lied wat ek wil mee afsluit, is 'n lied wat kom hier uit Numeri uit waar die volk na God toe kom. Sê ek nou Numeri. die volk kom na God toe en hulle sê net woord eenvoudig. As my volk oor wie my naam uitgeroep is. 2 Korintiërs 7 vers 14. As my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle sal verootmoedig en bid en terugdraai van hulle bose weë af. En voor God sal kom, dan sê hy, sal ek hulle gebed hoor, en ek sal hulle land genees. So dis nodig dat ons terugdraai na ons God toe. So kom ons sing hierdie lied, wat ons 2 weke terug uitgekies het. Glad nie gedink, ons sal in hierdie situasie wees nie. Maar dis so Godse lied, wat hy vir ons gegee het. Kom ons sing dit.
Voordat ek die seën van die Here vir julle gee, wil ek net vir julle vra, daar was 'n gebedsversoek van Eddie en van Thelma. Hulle is in isolasie op die oomblik, hulle het teruggekom van 'n boot af vir 14 dae, ons bid dat die Here by hulle sal spesifiek wees, bid in die week daarvoor. Die week se goed gaan aan, as jy met 'n omgegroep, 'n deel van 'n omgegroep is, en jy voel jy wil nog gaan, en in ons omgegroep kom in mekaar, kan jy dit doen, as jy voel ek wil nie nou inskakel, want ek is bang, ek moet wat social distancing doen, is dit great. Maar jy kan nog steeds inskakel, daar is baie maniere, jy kan Google Meet gebruik, jy kan Skype gebruik, jy kan Teams gebruik, jy kan Zoom gebruik, daar is soveel goed wat ons kan gebruik, en nou kan jy sommer jou pelle en ander mense wat ver is, sê, hoor jy raak deel van ons omgegroep. So hier is 'n ongelooflike geleentheid, wat jy kan gebruik, ook om dit verder te vat. Ons gaan gewoon weg aan met die omgegroepe, en Bybelstudie en goed is wat jy wil doen, dink aan een maniere, hoe ons meer en meer mense gaan betrokke kry. So kom ek gee vir julle nou die seën van die Here. Ek kom lê op julle nou die genade van God ons Vader. Die liefde wat niks kan weggevat word nie van Jesus Christus ons Here. Die krag, die teenwoordigheid, die troos, die leiding van die Heilige Gees. Is nou by julle vandag en môre. In die week wat kom, tot ons mekaar volgende week weer op hierdie manier sien, en ek wil vir die Here daarvoor bid, dat het moontlik sal wees. Amen. En ek wil jou vraag, voordat jy dink coronavirus, was asseblief jou hande, los jou gesig uit, bly weg van mense af as jy siek is, bid vir God se vrede. Mag die Here julle seën, tot ons mekaar weer sien.